So om die deeg te rol, ek gaan dit eers rol en dan gaan ek dit laat rus in die yskas. Ek vat gewone cling wrap, is die maklikste. Ek wil so min as moontlik botter, so min as moontlik meel bysit by die deeg. En anders gaan hy droog raak. So wat ons doen, ons het natuurlik hierdie lekker harde plastic chopping boards by die werk, by die huis het ons nie, maar ons maak 'n plan. So ek wrap dit vinnig in 'n bietjie plastic. En dan gaan ek dit nou lekker plat rol. Mama. Tot die regte dikte, dan gaan ek dit in die yskas sit dat hy bietjie kan rus. Dan gaan ons die koekies sny en indruk in hulle posisie in. So hierdie suk ons. Dis wel nie 'n dun koekie is, jy het soggies nodig. En wat vandag wat ons maak. Ons maak ertsoggies, Olivia, jy sal veral hoor wanneer die agtergrond praat. So hierso is ons eerste deeg. Nou wil ek net hê dit moet bietjie gaan rus. Dit hoef nie te lang nie, so ek is so 10-15 minute in die yskas. Olivia, wat doen jy? Nie knoppies druk nie. En nou, when ek het stop, laat ons die haggies kan los. Moet ons jou haggies los? Nee. Nou wat moet ons doen, wat wil jy stop? En wat? Okay, so nou was in die yskas sit.